Rakitic, glaube ich. Lebkuchen. Das ist auch ein Rollwort. Lebkuchen für Entbeit. Ist noch hier, US noch hier, sie öffnen als Cookies in den Mund. Ich denke, nicht so gut ist in Deutschland, nie, ist eine Hotelkoffee. Ja, nie. Ek neem aan koffie wat beweeg, beteken die melk is hier, en toe ek een slik vat, toe kry ek amper geld. Ok, so vandag doen ons een bustuur. Hier stond een Starbucks in Duitsland. Oké, okay, so apparently als jij Willem translate in Duits, is het Philip. That's what she said. So, dit is actually koelgate van die Tweede Wereldoorlog. So, marmer is sterker as 'n koel. Ah, ek dink dit is nou tyd vir 'n nuwe kerk, of nie? So al die goedes teen die dak is van mosaïek gemaak en die steentjies omtrent so klein. So iemand was baie besig. So dis nou 4:00 en die bus het nou al sy rondes gedoen, so nou is ons op pad huis toe. Zo was die glühwein lekker! Ja, fijn!